Welkom by vandag se luistermeditasie. Dit is Woensdag, 15 April. En vandag gaan ons saam lees uit Handelinge 2 vers 22 tot 28. En ons gaan dit lees uit die 1983 vertaling. Ek nooi jou om tuis te kom in hierdie oomblik van lig en lewe. Ek het die Here altyd voor oë. Hy is aan my regterhand. Ek sal nie wankel nie. Daarom is my hart bly en my tong jubel. Ja, meer. Ek het die verwagting dat my liggaam sal lewe. Want U sal my nie aan die doderyk oorlaat nie. U sal nie toelaat dat die troue dienaar vergaan nie. U het my die paaie van die lewe geleer. U teenwoordigheid sal my nou met vreugde vul. Amen. Handelinge 2 vanaf vers 22 tot 28 is 'n gedeelte van Petrus se bekende Pinkster toespraak. Toe staan Petrus saam met die 11 ander apostels op en onder leiding van die Heilige Gees spreek hy die mense toe. Jode, en julle almal wat in Jerusalem woon, ek moet vir julle verduidelik wat hier gebeur het. Luister na wat ek gaan sê. En dan later lees ons, Israeliete, luister na hierdie woorde. God het Jesus van Nasaret aan julle bekendgestel deur die kragtige dade, die wonders en die tekens wat God hom by julle laat doen het. Daarvan weet julle self. God het besluit en het vooruit bepaal om hom aan julle uit te lewer. En julle het hom deur heidene aan die kruis laat spyker en hom doodgemaak. Maar God het hom van die smarte van die dood verlos en hom uit die dood laat opstaan. Dit was immers vir die dood onmoontlik om hom gevange te hou. Van hom sê Dawid, ek het die Here altyd voor oë. Hy is aan my regterhand. Ek sal nie wankel nie. Daarom is my hart bly en my tong jubel. Ja, meer. Ek het die verwagting dat my liggaam sal lewe. Want U sal my nie aan die doderyk oorlaat nie. U sal nie toelaat dat die troue dienaar vergaan nie. U het my die paaie van die lewe geleer. U teenwoordigheid sal my met vreugde vul. Israeliete, luister na hierdie woorde. Petrus herhaal hierdie uitnodiging om te luister 2 keer. Israeliete, luister na hierdie woorde. Hierdie frase val nie uit die lug uit nie. Petrus gaan haal dit ver in sy tradisie. Die woorde echo die antieke Joodse gebed Shema. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Luister Israel, die Here is ons God, hy is die enigste Here. So lees ons daarvan in Deuteronomium 6. En dan is daar hierdie opdrag wat daarop volg. Daarom moet jy die Here jou God lief hê, met hart en siel, met al jou krag. En hier op Pinksterdag, as Petrus dan opstaan, dan gee hy vir ons 'n nuwe Shema, 'n nuwe gebed, of eerder 'n nuwe belydenis. En dit raak dan die Shema van die Jesusbeweging, die Shema van die kerk. Ons sien dit in vers 36 van Handelinge 2. God het hierdie Jesus, wat julle gekruisig het, Here en Christus gemaak. In die ritme van die Shema in Deuteronomium 6 sou ons hierdie woorde van Petrus kon vat
en kon bid of bely soos volg: Luister, Israel. Jesus het die dood oorwin. Jesus is die Here God. Luister, Israel. Jesus het die dood oorwin. Jesus is die Here God. Die woorde in vers 24 het my diep geraak. Dit was immers vir die dood onmoontlik om hom gevange te hou. En dit is wat hierdie nuwe Shema wat Petrus vir ons kom gee, vir ons dan ook mee help, wanneer hy dan vir ons Dawid se gebed gee. Dat as dit onmoontlik was vir die dood om hom gevange te hou, sal dan ook onmoontlik wees vir die dood om ons gevange te hou. En daarom is dit so belangrik om te luister na hierdie woorde, om te leef met hierdie Shema op jou lippe. Want sonder hierdie Shema is ons uitgelewer aan die dood. Het ons geen verwagting dat ons liggaam sal lewe nie. Want is juis omdat hierdie Shema op ons lippe is, dag en dag, luister Israel. Jesus het die dood oorwin. Jesus is die Here God. Dat is dan ook na ons eie sterflike liggaam, en nie noodwendig net die feit dat iewers in ons lewe wag daar vir ons 'n laaste asem, dat die dood in daardie sin die enigste verbeelding is wat hier by ons losgemaak word nie. Maar dat ons in hierdie lewe hierdie gevoel van doodsheid het, amper vasgevang, uitgelewer, oorgelaat, en dat die dood eintlik maar op 'n vreemde manier die heeltyd ons net van die lewe steel. En daarom hierdie Shema, dat Jesus het die dood oorwin, Jesus is die Here God. En om dan te kan leef met hierdie verwagting, dat my liggaam sal lewe. Dit maak my hart bly, en dit laat my tong jubel, sing Dawid daaroor. Nadat Petrus sy toespraak gemaak het, is daar hierdie vraag wat dan aan almal wat daar was en die woorde gehoor het, is hierdie vraag wat hulle vir Petrus vra, maar wat moet ons dan doen? Wat moet ons dan doen? Dan nooi hulle om hulle self te laat doop en deel te raak van hierdie nuwe geloofsgemeenskap. En as ons dan sien hoe hulle geleef het, dan bring dit ons weer terug na Deuteronomium 6. Luister Israel, die Here is ons God, hy is die enigste Here. En daarom moet jy die Here jou God lief hê, met hart en siel, en met al jou krag. En hierdie Jesus, wat die dood oorwin het, kom leer sy disippels, dat die enigste manier vir die wêreld om te sien dat jy God lief het, is in die wyse wat jy die ander lief het. So wanneer hierdie Shema op jou lippe is, dat Jesus die dood oorwin het, dat hy is die Here God, mag dit dan sy liefde wees, wat uit jou spoel en in die wêreld in vloei. Amen. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag
en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.